Hallo mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Ons is vandag hier by die Lost Street Fair in McGregor. Hier is nou by 'n follower wat ek raak geloop het. Fabian. Yes. Fabian, dankie dat jy kom groet het. Nee, dis my plesier om Koos. As ek sien wat om Koos doen, dan raak dit nogals my hart, want dis baie min mense wat doen wat om Koos doen. Nee, maar dankie man. Luister, jy sê jy werk met die donkiekar. Die twee donkies is Tankwa Karoo. Tankwa en Karoo. En Karoo, ja. Dan ry ek nou die toeriste hier in die dorp rond, wys vir hulle hoe die dorp lyk. En dis maar hoe hulle vir hulle self kos op die tafel sit of ja, want ons het 'n baie droë winter gehad hier so, maar ek dink ons somer gaan ook 'n baie droë somer wees. Ja, om 'n donkie moet 'n man 'n donkie verstaan. Jy moet hom verstaan, want dis nie aldag wat hy doen nie aldag wat jy vir hom vra nie, maar soos hulle werk gewoonlik net wanneer die toeriste vir my bel of wanneer customers kry, dan kom hulle uit. Maar meeste van die tyd vrede hulle net. Nou maar luister, is dit waarlik 'n donkie se ore? Daar waar hy kyk, daar kyk hy met sy ore ook. Definitief. Want soos hy nou is, hy wil agter hom kyk, maar hy kan nie. Dis in die agterkant hy van kyk nou met sy ore. Hy kyk nou met sy Hy weet ore. ons praat nou Hy weet ons praat nou van die lang oor. Hey, donkie, hy's ook glad nie so dom as wie jy dink. Net so. Nou ja, hier is nou by Jonathan Stevens. Jy's hier van McGregor. Ja, ek sal McGregor. Nou maar luister, jy maak hierdie interessante mandjies. Wat is die materiaal wat jy hom van maak? Dis papkuil. Papkuil Wat in die dam staan. Vletjies. Okay. Ek het nog nooit 'n vletjies uit die mandjie gesien. Is hy sterk? Ja, hy's baie sterk as hy gebind is en hy's gedraai. Hy's gevleg. Nou maar as hy baie sterk oor ons hoe bind en draai jy vletjies? Dan draai ek hom so. Jy maak hom nat. Ek maak hom nat. As 'n water ding die. Ja. Nou maak ek hom so, as ek hom so maak en ek trek hom, as hy baie sterk. Hy's so tou. Ja, nou vleg ek nou hom. Nou het die ou mense nie vroeër jare tou gemaak van hom nie. Ja, van hom. Tou gemaak van hom. Is papkuil. Hy's lekker lank en hy's sterk. Hy's 'n tou die. Okay. As ek 'n stoel maak, kan ek ook van hom 'n sit maak. Die mat maak wat jy op sit. Ja. Dis die papkuil. Jong. Ja, nee, hy's baie sterk. Hy's baie sterk. Nou maar hierdie leer hier agter jou, hierdie spansriet besigheid. Wys gou vir ons daar. Spansriet leer. Ons sny hom en dan maak ons hom met die tou, die teegtou. Dis nou 'n leer wat hy ook kan opklim. Ja, jy slaat 'n spyker in, skroewenspyker in en dan slaat jy hom in en daarvan af bind jy hom met die teegtou en dan sit jy jou kros in. Maak jy hom ook vas en dan sit jy onder jou draad in. Jou draad onder en bo en daarvan af is hy reg en daar bo 'n draad. Dan kan jy maar opklim op die leer. Pragtig. Hy sal nie breek nie. Nee, maar hy sal nie breek want dit is bamboes. Ja. Yes. Bamboes leer. Dis nou riet wat jy sommer hier ontsny hier in die rivier. In die vlei. Okay. Uit natuur uit maak ons iets. Nou die paneel. Okay. Paneel. Dat ek net daar by jou. Paneel maak ons so. Ons vleg hom so. Vleg hom om. Dis nou so daar waar jy wil kale ten, sit jy in die ding dat mense jou nie sien. Ja, laat mense jou sien, waar jy besawe ook. Ja. Jy sien jy buite sawe. Dan kan jy hom opsit. Dan sien die mense jou nie. Sien ek maak hom so en dan bind ek hom. Nog een na, dan bind ek vir hom so. So dit is spesiale slag hoe jy hom bind. Hy sal nie losgaan nie. Sorry. Daar sien. Ja, maar so dis nou die Spansriet. Ja. Spansriet. Daar is die bamboesriet en dis die papkuil, maar is ook al. Okay, daai dikke is die wat hulle noem gebruik die sweepstok. Die sweepstok, ja. Okay. Groei hy nog hier rond? Hy groei nog. Okay. Mense se jate, dan groei by damme. En by riviere groei hy. Alright, hulle raak baie lank. Hulle raak baie lank. Jy kan 'n langer leer maak, jy kan 'n korter leer maak, net wat jy wil hê. Jy kan maar klim. Ek wat nou bang is vir die hoogte kan maar klim. Dis mos kom ons uit die veld hier. Net so. So hy plant, hy kom soos 'n plant, hy groei self. Nou maar hoor jy Jonathan, dankie sê gou daar vir die kamera waar die mense jou in die hande kan kry. Die mense kan my kry in McGregor, Buitekantstraat 23, kan die mense my sien. Okay. So almal my nommer is daar. Kan jy nommer net vat? Daar's my nommer. So jy kan my bel op by nommer. Ek maak matte maak ek ook van die vletjies hier. Van die papkuil matte maak ek. En dan maak ek sakke van die papkuil en soos draadsakke. Draadsakke en hoede maak. Ja. Sit ons nog gepraat oor die passtel wat ons binnekort geoopmaak daar. Om die dryf vir ons. Ons gaan van Jonathan se goede aanhou
So as jy nou nie hier by hom kan haal nie, ren by ons pasta aan julle en sommer daar kry. Ek staan nou hier by Rob. Hy's 'n tradisionele kruie dokter, kruie waarskynlik jy sê. Nou jy het hier baie kruie hierso. Jy kan maar Engels praat. Iemand nou na jou toe kom met let's say high blood pressure, hoë bloeddruk. Yes. High blood pressure. Wat gee jy vir hom gee? So I use quite a few mixes, but a lot of it is Leonotus leonoris, the other Klipdacha. I mix the two together. Klipdacha. Yeah, the Klipdacha. So I mix the two Leonotuses together. Sometimes I add Ruta Gravelens to it as well, just to make the blood flow nicely. And then I add 3 or 4 other things like Villa Als and Villa Als, is dit? Villa Als, to use your Afro. So Villa Als, you see, it supports your liver. Okay, so the high blood pressure, a lot of it has to do with your liver. So a lot of sluggish condition. Is like drink too much, let's say. Maybe, yeah, sometimes, or too much fat. Too much McDonald's food, stuff like that. Yeah, I see. So it's the McDonald's stuff. It's the fast food stuff, which creates that condition. You know, too much sugar as well. So we support the liver, the kidneys. You know, so the liver in Chinese medicine is the king. Okay, so in traditional African medicine, he's also the king. So he looks after the entire body and makes sure that the body is nice and toned, and then all of the vascular. Yeah, exactly. Sorry, my English is. No, yeah, you can speak on. So he's responsible to make the body work properly. So he's the general, the king, you know, he tells everybody what to do in traditional African medicine. So it's really important to support the liver with every medicine that you do. So I always mix Villa Als, Soralia, which is the Blokier, the Umshlonyani, which helps to make you feel good about yourself. Also brings your blood pressure down because it makes you feel like you are equal to everybody else. Yeah, because often all of that leads to a stress condition, right? So that will raise your blood pressure because what are you losing and what are people taking away from you? You know? So we tend to throw a lot of emphasis on what we eat and how we eat and why we eat it and all of that. But a lot of people don't talk about the stress involved in everyday stuff and what all of that does to your endocrine system, what it does to your blood pressure and all of that, and the hormonal rates in your body, all of that. So all of those things, they affect that. And the one way to make things a little bit easier for people is to use herbs in a way that's just help gently balance the system. So it's not a quick fix. It's not going to work overnight, right? It's going to take a good few days to just bring everything back down to level. But the important thing is to eat properly. Eat properly, drink lots of water. Wholesome food, good water. Food. Wholesome food, good water. Okay. And you're good to go. Now, where do you get hold of all these herbs? So I have an agreement with a few farmers around here, and we go with these brown bags. Here we go. And then I'll go into the veld and I'll take only what I need. And I've got a ceremonial way of harvesting these. And once I'm done, then I'll wrap everything up. See, like this Villa Als. See, this was freshly harvested. Yeah, you see, it gives you a really nice, beautiful green color. So it keeps like pale green. Yeah, because if you put herbs in the sun, they lose their
vitality quickly. Okay, you must dry it in a dark place. Yes, absolutely. You never Okay. dry it in the sun because it makes it lose its vitality. Yeah, very smell. quickly. Smells very nice. Yeah, it's strong. Huh? Yeah. So anyway, I harvest all of this. I put this in a mealie bag and then I walk. I've got special forms that are filled out so that I'm compliant with Cape Nature, and I make sure also that nothing is endangered. I don't use any endangered stuff. So I use what is plentifully available. If there's something that is important that is kind of endangered and like it does a particular thing, I'll find a way. So that's why I've got a lot of European herbs as well. So herbs that come from Europe, they're all grown here. Like feverfew, it's not an indigenous herb, but it's one of the herbs that I use a lot for body pains and aches. Can you come again? What is it? Feverfew. Oh, okay. Yeah, Yeah. it looks like little daisies, like chamomile. This I use for pains and a lot of flu remedies. I would also add this to the blood pressure thing because it helps bring blood pressure down. No, but listen, we can talk all day, but if people are interested in, where can they get hold of you? Gentle Rain Traditional Healing. They can just search Gentle Rain Traditional Healing and they'll be able to find me. Okay, thanks Robert, it was nice talking to you. Likewise. En all the success. Dan jy by Sue, sy maak kersse van byewas. 100% 100% byewas. Nou, jy bly hier in McGregor. Yeah. Is dit? And we've been in business now for 5 years. Is it? Yeah. So we've been doing this for 5 years. We also have a wonderful little shop in McGregor, and we have stockists all over Cape Town. So yeah, the process is quite long and involved. We have to take the wick and then we tie a nut to the bottom of it so that we give some tension to the wick. We import our wicks from Germany. The wax. The wicks. There's not the wicks. The actual string of the candle. We import from Germany. In Afrikaans we call it the pit. Yeah, the pit. And then what we do is we fill the urn with the wax, and then the process is just dipping the candle into the wax and pulling it out. And that is done. We let it dry. Till it's as big as you want and it. it layers and layers and layers. So the 5 centimeter diameter candle is 50 dips. It's 1 mil per dip. Yeah. So it's quite intense, very labor intense, but we love it. We love it. Okay, where as people want this candles, where they can I get? That we've got a website. We're on Instagram, Wiki Candles, and we have a website and a shop in McGregor and lots of stockists in Cape Town. Ons nou by Gina en Nicole. Hulle twee maak vir ons sip. Gina gaan ook vir ons vertel hoe werk die ding. Ons het nou dag self 'n sip maak video gemaak. Maar ons kyk of dit dieselfde is. Die besigheid lyk baie mooi hierso. Vertel gou daar vir die mense in die kamera. Ons gebruik 'n kilo beef tallow. Ons smelt dit tot Dis ook best vet. dit vet. Ja. Ons smelt hom. Dan as dit klaar gesmelt word in 'n bak gegooi en dan word hy gemeet tot op 50 grade wanneer hy reg is. Ons gebruik 'n koppie koue water met 'n scoop koste soda. En dat is opstaan en wat hy ook 50 is. Daarna begin ons hulle te meng tot hy mooi egadig glad is en dan word hy ook na 'n houer gegooi waar hy kan sit. Okay, maar daai groen goedjies daar, is dit nou Ja, krye? die krye, ons by krye by jou, soos vir die velprobleem, by ons comfrey en plantain. By ons by vir die velprobleem. So na tyd word hy nog gegooi vandag die 27ste, dan word hy vir die 27ste 'n maand gelos tot hy heeltemal reg is voor jy kan gebruik. Hy wil ons Engels sê mature. O, Soos kaas. Ja. sorry, Hy praat, hoe sê mens? mature. Ja, mature. Ja. Okay, nou daai sip hoe ver is hy van die
voor ons om in die vorm kan sit. Ek moet nog 'n bietjie. Hy moet nog 'n bietjie geklits word, dat hy net 'n bietjie nog meer dikker word. Ja. Moet die ding. Jy kan die ding gebruik, jy kan ook 'n eggbeater gebruik. Ja, die ou eierklitser gebruik. En dan tot hy bietjie dikker, romeriger is en dan word hy in die houer gegooi waar hy gaan sit tot en met ons hom in blokkies lê vir die seep. Okay. Waar kan 'n mens julle seep kry? Ons gaan vir volgende maand gaan ons verwagting doen, gaan ons dit na MMM stuur, Metie McGregor, en daar kan dit gekoop word. Okay, dis so julle is hier in McGregor. Ja, ons is in McGregor. Nou sien by die Losstryd Fair in McGregor. En vandag gaan ons salami maak. Maar ons maak nie die salami op die Duitse manier nie, ons maak hom op die Suid-Afrikaanse manier. Ons het nou hier 'n kilogram varkvleis. Die goed is klaar gemaal by die huis. Want ons het nou nie alle fasiliteite hier, maar die vleis moet baie koud wees. Kilogram varkvleis, baie mooi skoon varkvleis. En dan is 1,5 kilo gensbokvleis. Okay, ons 'n kilo varkvleis. Alles moet baie koud wees. 1,5 kilo gensbokvleis, baie mooi skoon vleis. As ons in Duitsland was dit perd. As jy in Frankryk was dit haas. Maar ons hou nou maar verby daai goed. Kyk, hy is nog lekker koud. Die regte manier is jou vleisblokkies moet amper gevries wees en dan sit jou speserye by en dan spys jy hom as 'n blokkies en dan maal jy dit en dan vries jy hom weer 'n slag. Nou ons nou nie daai geriewe vandag hier by die markie, so ons het net die koue maalvleis. Ons gebruik vandag ons eie resep. Meeste van die goed is organies. Daai knoffel plant my buurman. Okay, hier gaan die sout. 1,5% sout. Daar gaan hy. Jy kan tot soveel as 2% gooi, maar dan is hy baie sout. 1,5% sout. Dan het ons 1 eetlepel pink keringsout. Dis wat die mooi pink kleur aan hom gee. Sê hy. Dus so 'n bietjie meng. Ons sit die vet sit ons heel laaste by. Dan is 2 teelepels geelsuiker. Dit is saam met die vet 1,5 kilo wild, kilo vark. Dis 3,5 kilo's altesaam. As hy 2 teelepels swart peper. Dan gaan hy. Hier is natuurlijk nie die alfa en omega nie. Jy kan soveel bysit as jy wil of so min as jy wil. En as jy nie van die ding hou nie, dan los jy hom sommer uit. Okay, dan is 2 teelepels knoffel. Hierdie organiese pink Egiptiese knoffel. Die buurman plant dit. Dis hy. Dan het ons 2 teelepels paprika. Gaan hy. Halve teelepel salpeter. Hy maak die bakteries dood. Dis 'n nitraat. Hom moet 'n mens nie meer as 1% bygooi nie. Hier is omtrent so 0,5%. Dan het ons 'n teelepel rooi peper. Kan soveel bysit as jy wil, maar hierdie peper is sterk. As jy dink hou van 'n branderige ding, kan jy nog meer bysit. En dan het ons so 'n halwe teelepel anys. Daar gaan hy. Al wat hier ingaan, hier is rooiwyn. My vriend daar in Duitsland sê hulle sit sommer snaps by, 'n party oor sit brandewyn by, 'n party sit. Ek is seker Valjaapie ook by sit as jy nie iets anders sit nie. Ons meng hom so 'n bietjie deur mekaar. En dan as hy so 'n bietjie deur is, sit ons vet by. Nog 1 kilogram vet. Okay, kilogram vet, kilogram vark, 1,5 kilogram wild in ons geval. Dis al wat hier ingaan. Al hierdie goed
Niks snaakse, kleurmiddels, geurmiddels, smaakmiddels, stabilizers, MSG, allerlei goed, niks daarvan in nie. Jy kan 'n compleet pak koop. Maar ons gebruik dit en ons maak vandag hierdie resep sonder daai goed. Okay, nou moet ons hom gou deur mekaar maak. Vlees is baie koud. Moet dan nie my hande vries, hou daarom. Ons gaan hom deur mekaar maak en dan gaan ons hom so vir 'n halfuur laat staan en te rus. En dan gaan ons hom stop. Nou ja, nou 'n koppie rooiwyn by. Droë rooiwyn. Okay. Daar is alles in. Nou net vir deur mekaar maak. Wag ons so 'n halfuur laat die goed alles lekker met mekaar trou en vat en dan stop ons hom. Nou hier is alweer 'n follower raak geloop. Baie dankie lê so belangstel hier nou is goed. Ek dink dit is klaar, ek kan my vir jou salami kom haal. Okay, dankie Koos. Dit is so maklik. Dis 'n plesier. Baie dankie. Maar hier is nou ons vleis het nou so vir 'n halfuur gerus. Hier is die salami nou in die tankie. Ek kan nou hier by my staan my vriend Charlie. Hy gaan nou vir ons help salami stop. Hy sê hy was nog nooit by so besigheid by nie nou. Gaan hy. Jy gaan nou vir ons draai, as ek sê stop, dan draai jy hom 'n half draai terug. Okay, hier is ons casing, het so 'n bietjie in die water gelê, het lekker sag geraak. Dis 'n, hoe sê hulle in Engels, 'n fibrous casing, met ander woorde jy kan rook met hom. Hy haal asem. Jy kan maar vir ons draai. As ek sê stop, dan draai jy net so 'n half draai terug. Dis daai kant toe op. Daar gaan ons. Sterk, hè? Ja, hy is sterk. Jy kan net draai. Jy kan maar draai. Ek wil vir jou sê. Daar gaan hy. Nee, maar nie so swaar nie. Nee, meneer, as in die loop kom. Soos die voortjies is. Ja, jy amper so 'n Model T Ford. Jy moet net aanhou draai. Ja, sê, maar stop hom lekker styf. Jy kan maar draai, ek vir jou sê. Draai hom. Okay. Jy draai hom en half draai terug. Dis hy. Nou kan jy vir ons 'n touwtjie vat en dan knoop jy hom vir ons lekker sterk af. Okay, net een keer. Jy kan maar lekker vasknoop, sommer daar reg onder my vingers. Knoop hom maar vas. Ja, trek hom vas. Hy gaan nou onderste bo hang. Okay. Asai, ons het hom. Dis jou salami hier, ons gaan net mooi daar aftrim. Asai. Okay, Jy kan maar draai. nee. Daar gaan ons. Dis net daai rapportjie reg. Daar gaan hy. Draai die staat. Daar gaan hy. Okay, stadig maar. Nog so 'n paar draai. Okay, stop maar. Een draai terug. Dis hy. Wat maak? Dis hy. Dit is nou wel lekker. Ja, Charlie, dankie vir die help. Hier is 'n salami. Dankie oom Koos, baie lekker hoor. Nou toe, hy ben nou so darm ten minste 'n maand Ja. in die yskas bly. En dankie vir jou help. Ja, dit is 'n plesier om Okay, ek is hier by Sally. Sy's 'n spinster. A spinster was in the old days an unmarried woman, but it seems you are married.
Make us a demo how you spin. This wool, what is this? This is wool from merino. Merino, the sheep. Merino sheep, yes. We get it dirty from the farmers, and I teach the School of Skills in Strasbourg. They take the dirty wool, they clean it and comb it and make it like this. Then we can spin it into knitting wool. Knitting wool. Yeah. Like here, like this. Like here or like here. What is this? This merino wool. That's merino. You, yes. you color it, everything. That is coloured with plants from the fynbos, from the veld. Fynbos. Yep. That one is actually from oxalis, you know, the little yellow flowers that grow in the veld. All natural from. All natural. All natural. Rainwater and natural things. Now you get the wool from the farmer. Normally we do. We get the wool from the farmer over there. Okay. And we clean it and wash it. But this, because I'm in a school for disadvantaged children, they donate big bags of fleece. Okay, so this is the dirty, smelly, sheepy, greasy. And you feel the lanolin in it. It's the oil from the sheep. So it starts there. At the school we work at, it cleans it and it comes like this. So you wash it, you comb it, We comb it, we wash it, you everything. work it, everything from this to this. Yeah. All with simple things. This we wash in a geyser tray. You know, nothing extravagant. And then when we get to this stage, we can then spin it into wool for knitting or for weaving. We also weave cushion covers and things like that. So we're doing lots of things. And as I said, the school is Strasbourg School of Skills in Strasbourg. It's only been 3 years. And the children there are doing very well. You know, it gives them something to do. Open this out to start again. It's very interesting. You say the Strasbourg School of Skills, Vaardigheid. School of Vaardigheid School. So the Vaardigheid. Vaardigheid. So we're trying to give the children a future, a skill they can pass on. That's the logo we're using at the moment, because all our wool is dyed with plants from the fynbos, all natural dyes and natural wools. That's the little yellow daisies you see on the side of the road. Ja. Kyk toe net hier weg bokkies wat lopers raak hier by die Losstryd Fair hier in McGregor. Can you tell us more about the goats? This one is an indigenous veld goat. She's a Xhosa lob ear. The indigenous veld goats in South Africa are adapted to being hardy and doing really, really well in the environment. So very tough, very resilient. They don't need lots of extra food. They don't need lots of extra medication or anything to keep them healthy. No, how big do they get? A full-blown one gets pretty big. She probably won't get quite that big. They are still kids. They are, yes. They're about half grown. They're about half grown. A goat can be very naughty. They're not naughty, but they are curious, they're inquisitive, and they are interested in everything. So they will go and they'll look like a cat. They are the cats of the Hooven world. They hate the rain. I know when the rain starts because they scream their heads off and shout and look at me and say, "Can't we please have no rain?" I tell them it's good for their coats to get. So they come in the kitchen and take the bread out of the bin? No, my goats don't come in the kitchen. Oh, okay. Little babies sometimes do, but I've got quite a lot of them. So no, they generally don't come in the house. I have got a whole variety of goats. Do you milk them or? I milk them and make cheese. So yeah, so we eat the milk, we drink the milk, we eat the cheese, and then we eat the extra meat as well.